God sê in sy woord, as ek die huis nie bou nie, swoeg die wat daaraan bou te vergeefs. As ek die stad nie beskerm nie, waak die wat het beskerm te vergeefs. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk deur God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ons sing nou saam tot lof van die Here uit Gesang 220. Broers en susters, ons het teen God gesondig. Ons het gedoen wat verkeerd is in sy oë. Laat ons ons leven ondersoek en onszelf vergewis van ons sonde en liefdeloosheid. Hoor die wet, soos wat Jesus het vir ons opsom in Markus 12, vanaf vers 28 tot 31. Een van die skrifgeleerdes het hulle oordeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israël, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet die God, die Heere jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou kracht. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as hierdie twee nie. Ons weet nou dat ons sondig en doen wat verkeerd is in die oë van die Here. Laat ons ons skuld bely met die woorde van Psalm 119 vers 1 en 2. Salig is hulle wat so handel, soos voorgeskrywe deur Gods wet, die wat opreg in hulle wandel, op sy verordeninge gelet, aan u gebooie eis u trou. Ek moet van onreg my weerhou. Laat van u wet my nooit losstaan. Ag, as ek maar kan standvastig wees, op al die woorde wil ek agslaan. Bind my aan die gebooie vas, moet my toch nooit verlaat nie, Heer. Ek wil u loof vir wat u leer. Broers en susters, ons het sopas deur die woorde van Psalm 119, ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 2 vers 1 verseker God ons, dat hy ons vrygespreek het. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, bely op nie hulle geloof in die drie enige God. Kom ons bely ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en in alle sienlike en onsienlike dinge,
en in een Here Jezus Christus, die enige geboren Zoon van God, geboren uit die Vader voor alle tijden, God uit God, licht uit licht, waarachtige God uit waarachtige God, verwek, niet gemaakt nie. Een en wezen met die Vader, door wie alle dingen ontstaan het, wat terwille van ons, die mensen, en terwille van ons zaligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geworden door die Heilige Geest uit die maagd Maria, en mens geworden het, wat zelfs voor ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begraven is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het naar die hemel, en wat zit aan die rechterhand van God die Vader, wat weer zal komen met die heerlijkheid om te oordeel, die wat nog leven en die wat reeds gesterf het. Wie sy koningsheerskappij geen einde sal hê nie. En in die Heilige Geest, die Heer en levend maker, wat die Vader en die Seun uitgaan, wat samen met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gesprek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwacht die opstanding van die ontslapenis, die leven van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het ons geloof bely, kom ons wy ons leven opnuut aan die Here. Ons sing saam uit gesang 470. Liefdes, voordat ons omhore saam lees uit die woord van die Here, kom laat ons ons oë sluit in gebed. Ons driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, Heer, ons raak vanoggend voor U stil met 'n diepe besef. Diepe besef, Heer, van U genade en die onuitsprekelijke voorreg wat ons het en die guns wat U aan ons bewys het, om weer in hierdie oggenduur met U woord gekonfronteer te word. Ons bid en vra, Heer, dat hierdie ontmoetingsgeleentheid geheilig en geseend sal wees, dat wat ons dink, Heer, en dit wat ons hoor, en dit wat ons met ons saam neem as ons hier uiteen gaan, dat het al sal geskied tot U eer en tot verheerliking van U grote naam. Vader, want as ons na onsself kyk, na ons menswees, as ons kyk na hierdie week wat agter ons lê, dan besef ons weer hoe sondig ons is, maar ook broos en nietig ons in ons menswees is, dat ons U guns en liefde nie verdien nie, en toch, Heer, bewys U dit aan ons. Ja, Heer, is U bereid om in hierdie oggenduur tot ons te spreek vanuit U woord, deur die leiding van U Gees. Ja, kom tree U met ons in gesprek,
Daarom vra ons ook, Heere, dat U ons harte ook zal ontsluit, dat U ook alles zal wegnemen wat scheiding brengt tussen ons en U. Want Heer, U weet wat ons gedachte gaan oorheers. U weet van ons problemen en bekommernisse en zwaar en seer wat op hierdie oomblik dalk deur ons gemoed spoel. Daarom bid ons, Heer, vir kalmte en rustigheid. Dat ons sal luister na U woord. Vader, ons bid vir U kerk oor U ganse skepping heen, daar waar U woord vanmôre gepreek word, bid ons dat dit gehoor sal word, maar ook in die geloof geëien sal word en geleef sal word. Ons bid, Heer, vir almal wat afvallig is, wat hulle rug op U kerk en op U woord gekeer het. Vader, ons wil bid vir bekering en vir insig, maar Heer, gebruik ons ook daar waar U ons nodig het. So bid ons ook vir ons geliefdes. Daar is soveel ouers wat in hierdie dae die bekommerd is oor hulle kinders en kleinkinders en agterkleinkinders. Soveel wat bekommerd is oor hulle gesinne. Vader, ons wil bid, bring ook kalmte daar. Bied ook daar, Heer, die krag wat nodig is om te kan volhard in die geloof. Maar ook, Heer, bid ons ook weer vir hulle wat siek is. Ons bid vir hulle wat in hospitale is, wat bezig is met behandelings, wat lichamelijk siek is, maar ook geestelike uitdagings het. Vader, U ken elk een sy hartklop en omstandigheid. So bid, Heer, dat hulle ook in die besonder bewus sal wees van U teenwoordigheid, maar ook van U reddende genade. Want U is en bly die ware geneesheer. Vader, ons bid ook vir U wêreld, vir U skepping. Ons bid vir ons land, Vader, wat gepaard gaan onder vreeslike klomp uitdagings. Ons raak soms maar baie moedeloos en ook opstandig. Vader, ons bid ook vir U goddelike ingrype. Hou U hand oor U kerk, Heer, bewaar ons. Ons dink aan hulle wat op plase is, wat so weerloos is, beskerm, Heer. Ons bid vir vertroosting, vir hulle wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Ja, Heer, ons weet, ons vra baie. Maar Heere, ons val voor U voete neer in 'n diepe besef van ons afhanklikheid en ons bid in nederigheid, Heer. Wees ons as sondaars genadig. En Heer, dankie. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Dankie vir U geduld met ons. Vader, spreek, want U diensknegt en U dienstmaagd luister en ons bid het in die naam van ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons maak vanmôre die Here se woord oop en ons gaan saam lees uit die Ou Testament sowel as uit die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons saam uit die boek Genesis hoofstuk 2, daar vanaf vers 4. Dit dan is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. Toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nog nie enige struike op die aarde nie. En het daar ook nog nie enige groenigheid opgeskiet nie, want die Heere God het dit nog nie op die aarde laat reën nie, en daar was nog nie een mens om die grond te bewerk nie. Daar het water uit die aarde uit opgekom en al die grond nat gemaakt. Die Heere God het die mens gevorm uit stof van die aarde en levensasem in sy neus geblaas, sodat die mens een levende wese geword het. Die Heere God het toe 'n tuin in Eden in die ooste aangelê en die mens wat hy gevorm het daar laat woon. Die Heere God het verder allerlei bome, mooi om na te kyk en lekker om van te eet, uit die grond laat uitspruit. Ook die bome van die lewe in die middel van die tuin en die boom van alle kennis.
Daar het 'n rivier in Eden ontspring om die tuin nat te maak. En van daar af het het verdeel in vier riviere geword. Die eerste rivier is Pison en dit loop rondom die hele Gavila waar daar goud is. Die goud van daar die land is suiwer. Daar is ook balsem en onyx. Die tweede rivier is die Gion en dit loop rondom die hele kus. Die derde is die Tigris wat oos van Assyrië verby loop en die vierde is die Eufraat. Die Heere God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en op te pas. Geliefdes, dan lees ons saam uit die evangelie volgens Johannes, Johannes hoofstuk 18, daarvan af vers 1 tot en met vers 11. Nadat Jezus dit gesê het, het hy met sy disciples oor Kedronspruit gegaan. Daar was een tuin en hy en sy disciples het daar ingegaan. Judas, sy verraaier, het ook die plek geken, omdat Jezus en sy disciples dikwijls daar gekom het. Judas het toe die afdeling soldaten gevat en die wachte in diens van die priesterhoofde en die fariseers en hulle daar aangekom met laterns en fakkels en wapens. Omdat Jezus geweet het van alles wat oor hom gaan kom, het hy vorentoe gekom en vir hulle gevra, vir wie soek julle? Jezus van Nazareth antwoord hulle hom, dit is ek, sê hy toe vir hulle. Judas, sy verraaier, het ook daar by hulle gestaan. Toe Jezus dan vir hulle sê, dit is ek, het hulle teruggeduins en op die grond neergeval. Hy vra hulle toe weer, vir wie soek julle? En hulle sê, Jezus van Nazareth. Toe sê Jezus, ek het vir julle gesê, dit is ek. As julle my soek, laat die mense hier by my aan toe om weg te gaan. So sou vervul word wat hy voorheen gesê het, van die wat u my gegee het, het ek niemand verloren laat gaan nie. Simon Petrus het een swaard by hom gehad. Hy rukte toe uit, slaan daarmee naar die slaaf van die hoofpriester en kap sy rechter oor af. Die slaaf sy naam was Malchus. Toe sê Jezus vir Petrus, sê die swaard in sy skere terug, moet ek dan nie die lijdensbeker drink, wat die Vader my gegee het nie? Geliefdes, tot sover ons skriflesing, gras verdor, en blomme verwelk, maar die woord van die Heere bly vir ewig. Geliefdes, ons tekstvers vir die prediking, kom uit die gedeelte wat ons omhoor gelees het uit Genesis hoofstuk 2, en het kom daar uit vers 15. Die Heere God het die mens in die tuin laat woon, om dit te bewerk en op te pas. Geliefdes, hierdie tyd van die jaar word die beeld van een mooi tuin vir ons baie aktueel. Ja, die meeste van ons het sekerlik al 'n bietjie begin werkskaf daar in die tuin met kunsmis en bemesting in die beddings. Alles pogings om ons tuin se grond reg te kry vir die naderende seisoen. Want soos ons by 'n vorige geleentheid ook gesê het, hier in die noorde het ons al die reuk van lente. Sien ons al die bloeisels. Vir my persoonlik is die verandering, die teken van die verandering, elke jaar die wit stinkhout, wat besig is om groen blaartjies te stoot. Ja, geliefdes, 'n pragtige tuin is kosbaar. Ja, iemand het by geleentheid gesê, dat 'n mooi tuin is mooi vir die oog, maar besonder goed vir die hart en die siege. Ja, geliefdes, 'n mooi tuin bring by 'n mens 'n bepaalde rustigheid en kalmte. Vooral as dit mooi groen is en kleurvol is met blomme pragt en daar water is en mooi groot groen bome. Dis vir ons hier in die gemeente ook so kosbaar om 'n mooi tuin te kan hê. Want het draak by tot die stemming van lewe. Want jy sal sekerlik saamstem dat die tuin verteenwoordig eintlik lewe.
Daar kan eindelijk soveel parallellen getrek word tussen een tuin en die lewe. Want planten is kostbaar en blomme is broos. En het is precies ook van toepassing op die lewe. Want lewe is kostbaar en lewe is ook broos. Maar u sal ook weet dat een mooi tuin nie net van self kom nie. Nie een mooi tuin verg harde werk en baie opoffering, baie verzorging. Ja, een mens moet een mooi tuin oppas. Oppas tegen die elementen, maar nie besonder tegen al die pest en pla wat baie keer hulle kop uitsteek. Daarom is mense ook voortdurend bezig om hulle tuin en planten te behandelen tegen een of ander onkruid of een of ander pestilensie. Ja, ons hier in die Noord ken dit natuurlijk baie, baie goed. Dis waarom dit ook een van die redes was. Waarom Onderste Poort baie jare gelede hier ook begin is. Juist met die doel om ook navorsing te doen, ook in hierdie gebied, met al die aanslag van die natuur. Maar geliefdes, hierdie beeld van het tuin, wat ons baie goed ken, bring ons ook vanochtend bij een ander tuin waarvan ons gelees het uit die Oud Testament. Eindelijk, trouwens, lees ons van twee tuinen: die tuin van Eden en die tuin van Getsemane. Nou geliefdes, in ons levens speel een mooi tuin een baie belangrijke rol. Maar in die geschiedenis van die Bijbel, als we het mooi gaan ontleed, zien ons dat daarbij hier die twee tuinen eigenlijk deurslaggevende momenten was. Besonderse gebeurtenissen was. Wat ons als mensen zijn toekomst eigenlijk bepaalde. Ja, een van die bekende gebeurtenissen in die Oud Testament is natuurlijk die sondeval. En dit speel af binnen een tuin. En ons het vanmorgen gelees van daar die tuin. Daar waar God die mens laat woon het. En ons lees ook dat hier die tuin moest baie besonders gewees het. Iets verteenwoordig het van een heilige oomblik. Een heilige omgeving. Een omgeving waar die mens afgesonder kon leef vir God. In ons gedeelte in vers 15 is het baie duidelijk ook, dat die mens ook die opdracht gekry het om hier die tuin op te pas en te bewerk. Want soos ons vroeger ook vanmorgen gesê het, verg een mooi tuin baie werk. En so was het ook niet anders in die tuin van God nie. Maar net soos wat daar ook maar pestilensies is, wat binnen een tuin kan insuipel, lees ons ook daarvan in die hoofstuk hierna. Ons lees van die Satan, wat soos 'n slang in daar die tuin ingesuil het, die eindelijk met dodelijke gif. En ons ken daar die geschiedenis van die sondeval baie goed. Maar jy sal sekerlik vanmorgen saamstem, dat daar die gebeurtenis in die tuin van Eden, die res van die mense toekomst bepaal. Ja, trouwens, ons is vandaag nog erfgename van daar die enkele gebeurtenis. Geliefdes, maar in die hand van die Bijbel lees ons ook, dat die Heere baie keer in verband gebring word met een tuinier. Die Heere hou van een mooi tuin. Trouwens, ons het vanmorgen ook daarvan gelees, ook die tuin van Eden, wat hij aangeneem. En ons lees dat die Heere die mens uit daar die tuin verdryf het, omdat die mens juist daar die heiligheid kom aantas het, omdat die mens juist toegelaat het, dat die Satan en sy boosheid in die midde van Godse tuin een staanplek gekry. Ons lees juist in daar die tuin het die mens gekniel, het die mens eindelijk platgeval voor die Satan en daar die Godse tuin eindelijk besoedel. Maar toch, broers en sisters, lees ons in die Oud Testament dat God
weertuine aanlee of lewensterreine aanlee, sou mens ook kon verwoord. Eindelijk sou ons kon sê lewenstuine, plekke van afsondering. Ons ook kon sê plekke van heiligheid. So lees ons dat God een verbond sluit met sy volk, dat God hulle lei na een beloofde land, soos ons het ook ken, die land wat sy oorloop van melk en honing. Eindelijk een prachtige tuin wat God zou aanleveren vir sy volk. So sou die tempel ook nog so een heilige lewensterrein of lewenstuin wees. Een plek waar God en sy volk bij mekaar kon wees. En geliefde, dan lees ons in die Oude Testament al hier die pogings en al die riglyne en maatreels wat die Here gegee het om juist hier die lewenstuine te vestig. Maar geliefde, soos in die geval van die tuin van Eden, was daar altyd hier die ander teenwoordigheid. Hier die suilende slang wat in die midde was. En so lees ons ook in die Oude Testament, dat die ou Satan keer op keer na vore tree. Elke keer die Here se volk verlei, die konings, selfs van die profete, ook selfs in die tempel insuil en die tempeldiens ook om omkrap. Ja, geliefdes, daar is talle verwysings in die Ou Testament waar ons lees, waar het juist hierdie listige slang, die ou Satan was, wat God se tuin weer wou kom verwoes het. En as ons eerlijk is, het hy in 'n sekere mate keer op keer ook daarin geslaag, want elke keer sien ons waar die mens, God se volk, sy koning, sy profete, baie kere die knie buig vir hierdie slang. Dalk, broers en susters, is het dalk so gepas, dat het dalk in hierdie dag knie gebuig word, maar het daar gelaat. Met ander woorde, ons sien keer op keer hoe die Here se tuin, sy hande werk, deur die Satan omver gegooi word. Hier die onkruid tussen God se volk. Maar geliefdes, dan lees ons van 'n ander tuin. En ons het vanmôre daarvan gelees uit die Johannes Evangelie, die tuin in Getsemane. En ons ken daar die geskiedenis baie goed. Ons weet precies wat daar in Getsemane gebeur het. Die Here Jesus wat daar gaan bid het. Die Here Jesus se disippels wat hom in die steek gelaat het. En dan soos ons vanmôre gelees het, waar daar soldate opgedaag het om die Here Jesus te arresteer. Maar geliefdes, hier gebeur eintlik iets merkwaardigs in die tuin van Getsemane. Een gebeurtenis wat ons baie kere miskyk, maar vooral met die oog vanuit die tuin van Eden, eintlik 'n kosbare en 'n besonderse oomblik. In 'n sekere sin die hoogtepunt in die evangelie. Johannes skryf, en ons weet dat die ander evangelies ook daaroor berig, dat nadat die Here Jesus gebid het, het Judas met 'n klomp soldate daar opgedaag. Johannes praat van 'n afdeling. Die Griekse woord is spyra, met ander woord was meer as 200 Romeinse soldate. Daar was ook tempelpolisie wat in diens gestaan het van die priesters en die familiehoofde. Daar was heel waarskynlik ook 'n klomp fariseers en dan was daar ook nog Judas gewees. So daar was 'n groot klomp mense om die Here Jesus te kom arresteer. En jy kan jouself net indink dat die ou Satan, daar die ou lustige slang, op daar die stadium sekerlik gejuig het. Ja, ons kon sê vir hom was dit in 'n sekere sin seker maar weer 'n déjà vu oomblik, want hy bevind homself weer in 'n tuin. En hy bevind hom hierdie keer voor hierdie man wat homself die seun van God noem. En sekerlik het die Satan gedink dat hy hierdie man ook weer sou laat kniel, laat val, soos wat hy by die vorige geleentheid reg gekry het met God se skepsels, met die mens. Geliefdes,
maar dis anders. Die Heere Jezus kom na voor in die midde van hierdie horde soldaten en hy vraag vir hulle, wie soek julle? En hulle antwoord, ons soek Jezus van Nazareth. En dan antwoord hy, dit is ek. En op daar die oomlik, en dit is eintlik die groot ontknoping in die evangelies, is lees ons dat hulle val plat voor die Heere Jezus. Elkeen, selfs Judas. Daar gebeur iets. Daar is een goddelike teenwoordigheid. Dat selfs die boosheid, selfs die Satan en sy trawante nie staande kon bly nie. En hy vra vir die tweede keer, wie soek julle? En hulle sê, Jezus van Nazareth. En hierdie verwysing na Jezus van Nazareth is eintlik 'n verwysing na daar die timmerman se seun. Nazareth, wat op daardie stadium eintlik maar 'n ou gehuggie was. Eintlik 'n herhalende opmerking wat gemaak word. Maar hulle val nie hier plat voor 'n timmerman se seun nie. Hulle val nie hier plat voor net nog 'n buitengewone mens wat daarop sin speel dat hy goddelike kragte het nie. Nee. Daar is die openbaring van God teenoor die boosheid in sy diepste wese. Want hierdie ontmoeting is nie tussen Jezus van Nazareth en die soldate nie, of tussen Jezus van Nazareth en een van sy disippels nie. Ons lees hier van 'n klomp karakters wat hier 'n bepaalde rol speel. Ons lees van 'n Judas en ons lees van 'n Petrus met sy swaard en die soldaat en die fariseers en die ander bang disippels. Nee, dit gaan oor veel meer. In hierdie tuin van Getsemane is dit 'n ontmoeting tussen God en die Satan. En dis 'n besonderse oomblik, broers en susters. Want by die vorige geleentheid het die Satan die mens ontmoet, en op daar die oomblik het die mens die knie gebuig voor Satan, het die mens platgeval, het die mens weggekruip, het die mens skuldig gevoel. Maar is hier waar God opstaan en na vore tree, en waar die Satan is wat platval, waar dit God is wat triomfeer. Ons maak baie keer die denkfout, broers en susters, om te dink dat die Here Jezus het die oorwinning behaal aan die kruis. Is nie waar nie. Die Here Jezus behaal die oorwinning daar in Getsemane. Want daar buig selfs die Satan sy knie, hy val plat voor die teenwoordigheid van God. Dis daar waar die Here Jezus beheer oorneem. Want dit wat verder gebeur, die verhore, die leidingsweg, die kruisiging, moes so plaasvind, want God is in beheer. Dis waarom die Heer Jezus ook aan die kruis sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis op daar die oomblik waar die Satan verloor het. Dis op daar die oomblik dat dit wat baie jare gelede plaasgevind het in Eden, word omgekeer. Die Heere Jezus lê sy lewe af. Die hoogtepunt ook van sy mens is vir ons as sondaars. En ook die oorwinning oor die dood. Daar die sondagmore is alles 'n bevestiging van dit wat daar in die tuin van Getsemane gebeur het. In die tuin van Eden word die mense slagoffer. Word die mense slagoffer van die sonde, van sy ongehoorsaamheid. Maar dis daar by Getsemane waar die Heere Jezus opstaan as oorwinnaar. En waar die Heere Jezus tussen ons en die Satan kom stelling inneem. Dis waarom die Heere Jezus ook in hierdie gedeelte sê, dat die wat aan hom toevertrou is, sal nie verlore gaan. Die Heere Jezus gaan selfs so ver en geef hulle opdragte. Hy sê vir hulle, neem vir my en laat die ander mense vry gaan. En hulle doen dit. Christus wat beheer oorneem. Geliefdes, en nou kom die vraag, maar wat implikasies het dit vir ons vandag binne
ons leefwereld, ons levensterreine waarbinnen ons ons elke dag bevindt, of anders gesê, die levenstuin waarbinnen ons wandel. Die vraag is, in wie se tuin is ons? Is ons nog steeds vastgevang in die oude tuin van Eden? Is ons nog steeds slagoffers van die zonde? Of bevindt ons onszelf in Getsemane, saam met Christus als die oorwinnaar? Want tussen ons en die Satan staan Christus. Want geliefdes, daar is nie 'n lewensterrein, 'n lewenstuin waarbinne die Satan nie insuil nie. Die Bijbel praat van die huwelik in Hooglied as 'n tuin. Soos die huwelik, die gesin, ook 'n gemeente, God se heiligdomme, God se tuine sou ons kon sê. En is juist daar waar die Satan om toespits om verwoesting te saai. Ons sien dit in die tyd waarin ons leef. Die Satan het nog nooit de liefde gehad vir kinders nie. Daar ons in die Bybel lees dat hy kinders doodgemaak het. Ons dink aan die Here Jesus. Ons dink aan die tyd van Moses. Ja, dis hoe die Satan werk. Die aanslaap huwelik en op ons gesinne, en ook selfs binnen die kerk, hoeveel dwaling daar is, en verdagmaking daar gesaai word, en in hierdie tyd waarin ons leef, met al hierdie uitdagings en probleme, is het ook weer een teelaarde vir die Satan, om achterdog by ons te skep, om ons moedeloos te maak, om ons geloof te ondermyn. En daarom, geliefdes, moet ons onszelf die vraag afvraag, in wie se tuin bevind ons onszelf? Want als gelowiges leef ons vanuit die tuin van Getsemane en nie meer vanuit die tuin van Eden. Christus staan tussen ons en die aanslag van die bose. Ons kan leef as oorwinnaars. Ons kan triomfeer as oorwinnaars. Net soos ons tuine by ons huise ook opstaan en triomfeer vanuit die aanslag van die winter, so kan ons ook triomfeer en opstaan uit die aanslag van die lewenstuine. Want ons is oorwinnaars in die Here Jesus Christus. God het ons weer deel gemaak van sy tuin. Want wat sê die Here Jesus aan die kruis? Hy sê, vandag nog sal hy saam met my in die paradys wees. En dit was nie net 'n toekomsuitspraak nie, maar ook reeds hier en nou. Want daar waar die Here gedien word, waar die Here gevolg word, waar die Here geëer word en waar daar gesoek word na die Here se woord, daar staan die Here Jesus tussen ons en die Satan en sy wêreld. Daarom, broer en suster, is het so belangrik dat ons ook vooral in hierdie dag groot erns sal maak met ons geloofslewe, met ons geloofstuine. Dit impliseer dat ons in gebed sal tree, dat ons die Here se woord sal bestudeer, dat ons sal erns maak ook met ons samenkomste as gelowiges, juist die gemeente, die kerk, die tuin van God, ook in stand sal hou, ons gesin en ons huwelike in stand sal hou. Was het die Here Jesus self wat ook die beeld gebruik het van die saaier nie? Ons moet toelaat dat God die saad in ons leven saai vanuit sy woord deur sy gees, sodat ons kan staande bly as oorwinnaars. Geliefdes, ons is maar mens, en ons raak moedeloos, en ons raak bang, en ons raak onseker, en soms selfs ook iets wat ongelowig, maar dis die saad wat gesaai word vanuit die tuin van die Satan. En daarom mag ons nie toelaat dat daar die oulustige slang in ons lewens insuil nie. Nee, Christus is met ons. Mag ons nie net in hierdie maand van lente, dit net fisies ervaar as lentetyd nie, maar mag ons het ook as 'n geestelike lente ervaar, met die wete, dat Christus is met ons, en saam met hom is ons oorwinnaars. Mag u op elke lewensterrein van u lewe ervaar, dat u in die tuin van God is.
Amen. Geliefdes, ons sing nou saam ten slotte en biddende, saam uit gesang 281. Liefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.